Goeiemôre, welkom by dag 2 van ons Desember uitdaging saam met Flowering Almond. Vandag se fokus is op Sarah. So vir elke dag van hierdie maand fokus ons op 'n ander vrou in die Bybel. Sarah is 'n merkwaardige vrou. As ons aan haar dink, dan dink ons baie keer aan die vrou wat gelag het toe sy hoor dat sy swanger gaan word, of die vrou wat dalk nie geloof gehad het nie, want sy moes vir so lank wag om 'n babietjie te kon hê. Ons dink dadelik aan Hagar, maar daar's soveel meer rondom Sarah. As ons dink aan die tyd toe Abraham en Sarah in die woestyn gebly het, of in hulle vorige land gebly het God aan Abraham verskyn. Voor dit het hulle die songod aanbid. Hulle het die planete, die sterre, die maan, net soos die mense in daai tyd het hulle aanbid. En hier verskyn God aan Abraham en hy sê vir hom, Abraham, los alles agter en volg my. Ek gaan jou 'n nuwe land gee, kom saam met my. En Sarah het nie een keer geskroom of teruggepraat of gesê nee, sy bly by haar familie nie. Sy het by haar man gestaan en saam met hom gegaan. So dit wys vir my dat sy ook geloof en vertroue gehad het. En die God van Abraham, Isak en Jakob, die God wat aan hulle verskyn het, die God wat belofte gebring het. So sy het geloof gehad, ongeag die feit dat sy later begin twyfel het. So net so is dit met elkeen van ons. Dit is baie gou om hard op onsself te raak en te sê nee, maar ek het nie geloof nie. Ek glo nie. Maar wat ek leer uit Sarah se lewe uit, wanneer ons twyfel om op te staan en aan te hou en 'n geloofsreus te wees, want op die ou end van die dag het Sarah die vrug daarvan gehad. Sarah het ook, ten spyte van die feit dat sy gelag het God vir Abraham gesê, ek gee vir jou vrou 'n nuwe naam, en haar naam is Sarai. En Sarai beteken prinses. En net so gee God vir jou en vir my 'n nuwe identiteit wanneer ons in hom is. Hy sien reeds meer as wat ons in onsself sien. Hy sien in jou wie jy werklik kan wees. Hy spreek lewe oor jou lewe en hy roep dit oor jou uit. En hy bring beloftes na jou toe. Net soos wat hy oor Sarah dan nou verander het na Sarai en vol gesê het sy gaan die moeder van soveel nasies word. Is dit wat God in jou ook sien? Hy sien baie meer as wat jy self nou kan sien. En dan kan ons nie anders as aan Sarah te dink, weer te kyk na Hagar nie. So Sarah het gehoor dat daar belofte is vir hom 'n kind te kry. Ek kan nogal dink as ek op daai ouderdom moet wees, ek weet nie of mens eers kans gaan sien vir kinders nie, maar om daai belofte te kry en dit te glo en te kan vat, dit is 'n way out belofte, om so oud te wees en jy het vir soveel jare was jy kinderloos gewees, en dan te hoor jy gaan 'n kind kry en daarin vashou. Ek dink is nogal taaf, en dis baie van ons so, die Here het vir ons beloftes gegee, ons het profetiese woord in ons lewe gekry, daar is soveel beloftes in die woord, en ons sien nie hoe dit in vervulling kom nie. Daar's 'n droom wat in jou hart geplaas is, en 'n droom wat jy weet van God afkom, maar dit voel te groot, dit voel of dit nooit daarby gaan uitkom nie. En dan is ons baie keer geneig om so Sarah 'n Hagar plan te hê. So ek het vandag hierso 'n rugsak en ek noem dit die Hagar rugsak. So wanneer die Here vir ons beloftes gee, dra ons baie keer saam met ons hierdie rugsak, want ons is so bang dat daai beloftes nie gaan gebeur nie, dat daar ongeloof in ons hart kom. So dan dra ons nou maar liewer te swaar aan hierdie rugsak die hele pad van ons lewe saam, in plaas van om geduldig te wag, om in vrede te kom en in 'n rustigheid te kom en te wag op die Here. So wat ons in hierdie rugsak het, ons het 'n horlosie. So ons wil ons tyd hê. So ons vat dit saam, as die Here te lank vat, dan jaag ons hom aan. Dan sal ons die tyd aandraai, net soos wat Sarah gevoel het, dit vat te lank vir haar om 'n kind te kry, dat sy die tyd wou aanjaag, en daarom het sy vir Abraham gesê, maar vat my slaaf Hagar. So dis die tyd. Dan het ons hierso, so lekker My Little Black Book, nee, ek noem dit jou backup plan boekie. So daarin skryf jy al jou idees neer, dat as dit nou nie gaan, so volgens die plan soos wat ek het wou gehad het nie, as dinge nie uitwerk soos wat dit moet nie, dan het ek 'n backup plan. Maar die Here sê dis nie nodig vir 'n backup plan nie, want hy het jou.
Hy het sy beloftes, dit staan vas. Hy gaan jou nie begewe nie en hy gaan jou nie verlaat nie. So hierdie boekie dra ons graag saam. En dan het ons natuurlik 'n padkaart wat ons nou saam met ons vat. So wanneer die roete in die pad lyk na 'n moeilike pad en klipperig en hobbelrig en daar is baie obstakels op die pad, dan wil ons eie padkaart uithaal en ons wil self besluit hoe die roete moet lyk. Ons wil 'n nuwe roete kies en dalk nie die roete wat die Here vir ons het nie. Sy roete is dalk bietjie langer want daar's sekere goeders van ons eie ek en van onsself wat ons moet afsterf voordat ons in daai beloofde land kan ingaan. Maar ons wil nie daarvan ontslaa raak nie. Ons wil nie geduldig wag en ons wil nie eers daai afsterfproses deurgaan nie. So dan soek ons 'n kort pad. En dis nie noodwendig die pad wat die Here vir ons het nie. Dit noem ek die Hagarpad. En dan het ons hierso het ek 'n oefenband, nê. Dit is 'n rek. So jy kan hierdie band om jou bene sit, jy kan hom om 'n tas sit om hom styf vas te hou. Hy hou dinge bymekaar. En net so wil ons baie keer self dinge bymekaar hou. Ons wil besluit, ons wil in beheer voel, want wanneer ons in geloof moet staan, dan voel ons uit beheer uit. So wanneer ons die plan daar neersit, dan is dit soos hierdie rek. Ek het beheer, ek weet waar's die grense. Maar dit is deel van die Hagartassie. So die Hagartassie het ons eie tyd in, dit het ons eie padkaart in, ons eie band of kleefband en ons eie little black book, nee, waar ons eie planne inskryf. Maar as ons daai tas wegskuif en een kant sit, dan kan ons regtig begin afwagtend op die Here wees. En dit is wanneer ons begin geloof toepas. Soos wat Sara op die einde van die dag ook 'n moeder van geloof was. Sy het saam met Abraham gestaan. Sy het geduldig op die Here gewag en die Here het vir haar deurgekom. En wat vir my so merkwaardig is van Sara, dat sy toegelaat het vir Abraham om vir Isak te vat. Ek weet nie of Abraham met haar gepraat het en gesê het wat hulle gaan doen nie, maar ek kan dink as 'n ma, ek sal voor my man inspring en sê, "Wow, jy gaan dit nie doen nie. Dis my kind." Maar Sara het teruggestaan want sy het gesien die Here is die een wat die seën vir haar gegee het. Die Here is die een wat vir haar deurgekom het. En net so vir my en jou, mag ons vandag net so 'n bietjie in jou joernaal gaan neerskryf, waar het die Here al vir jou deurgekom? Want wanneer ons dit neerskryf en terugkyk daarna, dan begin ons geloof te groei. En dan wil ek jou aanmoedig, hou op om so hard op jouself te wees. Om te sê, maar ek het nie geloof nie, ek sukkel hiermee. Gaan kyk na die tye wat jy wel geloof gehad het. En herinner jouself daaraan, dat jy wel al geloof gehad het. Onthou die Here sê, geloof soos 'n mosterdsaadjie, is wat nodig is. Ons almal twyfel soms. Maar dit is waar ons dan kom en ons lê dit aan die Here se voete neer en ons sê, Here, ons is jammer. Kom verander my hart, kom verander my menswees. Kom help my om 'n Hagar rugsak neer te sit, sodat ek op U kan vertrou. Mag jy regtig saam met my vandag bietjie dink aan Sara se lewe, in dit indelf, nuwe Bybelstudies doen, gaan oplees oor haar lewe. En mag die Here met jou praat oor waar daar 'n Hagar sakkie op jou rug is. Mag die Here julle seën.